Gebeure vir mans. Ek het al die liefdesverhale in die Bybel gaan opswat om te kyk watter golden nuggets kan ek daaruit kry om te bid vir die mans in ons lewens. Hierdie is 'n reeks van gebeure. Jy kan so bid vir jou man, vir jou pa, vir jou broers, vir jou vriende, vir jou vriendinne se mans, vir jou kerel of vir jou verloofde. Deborah en Lapidot. 1. Antidote vir jaloesie. Almal ken die storie van Deborah en Barak, maar bitter min mense besef dat Deborah was nie getroud met Barak nie. Nee, haar man se naam was Lapidot. Ek kyk baie na Joyce Meyer se programme en Lapidot laat my baie dink aan daai Dave Meyer. Die man wat gemaklik is in die skaduwee van die vrou. Raak jou man jaloers wanneer jy nuwe dinge bereik of inspireer hy jou na nuwe hoogtes? Al beteken jou naam word beter onthou as sy eie naam. Moenie dat die man vir wie jy lief is, jou in 'n blikkie hou nie. Ek is van nature baie luidruchtig, ek is loud. En dit was al vir baie van my kerels 'n rede van kommer. Hulle wou my altyd sagter gemaak. Maar nou weet ek dat God het hierdie luidruchtigheid vir my gegee met 'n doel. Al jou eienskappe wat jy besit, het God vir jou gegee met 'n doel. Sonder Deborah en ook sonder Lapidot se goedkeuring, wie sou die Israeliete verlos het? Bid dat die man in jou lewe jou sal aanvaar net soos jy is, en Vader, dat hy jou grootste cheerleader sal word. 2. Deborah as 'n leier. Deborah het die hele Israel gerig. Sy was duidelik 'n baie sterk vrou met 'n baie intieme verhouding met God. Wanneer weer eens is dit so 'n sterk toonbeeld van die sterk wortelsisteem wat haar man gehad het in sy eie identiteit, dat hy nie bedreig was deur haar nie. Bid vir God om julle beide se identiteit te versterk, sodat julle beide sal presies weet wat julle doel is. God het wonderlike planne vir ons. Dalk is jy as vrou die sterke persoon soos Deborah en jou man se funksie is bloot net om 'n voorsiener te wees. Bid dit God om so sal toerus, dat dit wat sy doel is in die koninkryk van God, dat die man vir wie jy bid net so waardig sal af as die werk vir wat God vir jou toegedien het om te doen. Ek weet van 'n bedieningspaar waar die vrou die spreker is en die man se rol is om die tegniese kant van die aanbiedings te bestuur. En wanneer hulle saam aanbied, doen hulle dit so grasieus soos 'n Olimpiese spele, so 'n danspartytjie. 3. Deborah sing 'n loflied. Ek dink ons vier nie naastenby genoeg ons oorwinnings nie. En net soos Miriam, Moses se sussie, die loflied aangemoedig het nadat die Israeliete deur die Skelfsee gegaan het, net so was Deborah ook nou die een wat die loflied aangemoedig het. Ek glo dit is ons vrouens se verantwoordelikheid om die feesvieringe te dryf. Vir elke slegte ding wat gebeur in ons lewe, is daar ten minste 10 goeie dinge wat gebeur. Begin sommer nou om 'n feesvieringsplan op te stel van al die goeie dinge in jou lewe. Jy kan dit maklik en eenvoudig hou. Vanaand vier ons byvoorbeeld die feit dat God ons bewaar het vandag op die paaie. Of môre aand vier ons die feit dat ons nog elke aand kos op ons tafel gehad het. Ek glo werklik dat God sal net meer tot ons seëninge byheg hoe meer hy sien hoe ons dit waardeer. Dit werklik waardeer. Ek weet jou, jy het nie besef dat God is 'n God van partytjies nie. Ek het nou onlangs vir Jolandi Kokkie gehoor praat. Dit is die vrou wat saam met haar man in Jemen vir 'n jaar oor 'n jaar gevangene gehou is. En sy het vertel dat hulle saam hulle laaste huweliksherdenking gevier het in gevangenskap. Hy het vir haar 'n sjokolade, sy is gaande oor sjokolade, wat insmokkel deur een van die wagte. Vier jy spesiale dae? Vier jy gewone dae? Jesus het gekom sodat ons die lewe in oorvloed kan hê. Wat keer jou om die lewe in oorvloed te hê? Onthou, diegene wat verantwoordelik is vir die klein dinge sal aangestel word tot groter dinge. Dalk is dit jou grootste struikelblok tans, dat jy nie dankbaar genoeg is vir die seëninge in jou lewe. 4. Bid vir blydskap.
Volgens 1 Johannes 1 vers 4 het God vir ons volkome blydskap bestem. So bid vir beide jouself en vir die man vir wie jy bid vir volkome blydskap. Blydskap bring emosionele genesing. Wanneer beide persone gevul is met absolute blydskap, sal hulle ook mekaar natuurlik dryf om die beste weergawe van die ander persoon te word. Net soos die geval van Lapidot met Deborah, hy het nie in haar pad gestaan. So bid constant vir volkome blydskap. Indien jy dieper wil ingaan in die hele blydskap gebede, het ek 'n reeks van gebede daaroor geskryf en dit is op my blog. Ek sal die link hieronder plaas. 5. Bid, dat die mans meer manlik voel in jou teenwoordigheid. Ek dink die geheim met hierdie paartjie was die feit dat Lapidot nog steeds manlik gevoel het in Deborah se teenwoordigheid. Bid dat die man vir wie jy bid, werk soos 'n man voel in jou teenwoordigheid. Dat God jou sal lei om te tree om meer manlik te laat voel. Ek vra gereeld vir God om vir mense speeches te gaan gee. Weet jy wat is die maklikste manlikste speech waarop ek al ooit afgekom het? Die Engelse speech vir Gideon, staan op jou dapper held. Jy kan bid dat God ook herhaaldelike boodskappe sal stuur dat die man is 'n dapper held. Hy het 'n roeping. God het hom spesifiek gemaak met 'n spesifieke doel. Jy kan ook gerus indien God dit op jou hart druk, meer navorsing gaan doen oor die Isabel gees of Jezebel gees. Dit verduidelik baie goed hoekom mans deesdae nie meer so manlik is nie. Maar dit is soos die sielspande waarna ek vinnig verwys het in die verhaal van Adam en Eva. Beide hierdie onderwerpe is sulke groot en fenomenale deurbraakpunte. Ek glo elke gelowige moet meer opgelei word daarin. Maar ek sal 'n link hieronder plaas in die beskrywingsboks met meer inligting daarop. Indien jy van hierdie gebed gehou het, gee asseblief vir ons 'n groot thumbs up en word een van ons subscribers om nog vele ander golden nuggets te kry. Deel ook jou getuienis met ons indien jy al enige deurbrake gehad het met gebede. So maak ons sy naam groot.